This is what, like I said, Peter. Hey, not. Ladvai, Mr. Kelly! Gaan. Go with the flow. Vertrou die. Dit is die highlight van die trip. Kanker jou weer. Laat het gaan. Baie mooi. Geniet meneer. Lekker dankies. Dit is great. Kan jy net laat baie nie kyk in. Dis 'n bietjie fokus. Ja, dit moet gewoonlik so, net jy dit reg kry om te ophou. Ja, dan wil jy nou net.